Goeiemôre, ek is weer hier saam met julle op in ons dorp Klerkdorp. In en om Suid-Afrika, in en om Weskind, om en om die heelal, in en om Natasha, Meandra, Glen, in en om oral. Maar ek sê vanoggend vir hulle, ek gaan vanoggend vir julle preek, want my vrou sê altyd as ek net in daar's aan sit en ek het geskeen dan lyk ek soos 'n dominee. En maar gewoonlik as ons boeke deel, dan deel ons nie die boeke wat ons konfront nie. Ons deel die boeke waarvan ons hou. So eerstens, wat is nie, ek het so 'n lekker pakkie by Jonathan Bol gekry. Ek sien nogal uit daarna en toe het hulle vir my 'n lysie gegee om die boeke te kies, toe het ek net die boek gekies en ek het letterlik net die boek oor die skerpioen gekies. En die rede daarvoor, een van my gunsteling skrywers is Tom Wood en hy het so 'n lekker skerpioen op met syne. En ek het van verskriklik van die boek gehou. Ek hou baie van hom as skrywer. Toe ek dit sien, toe dink ek, okay, gee nie om wie se skryf nie, gee nie waaroor gaan die boek nie. Ek wil graag die boek lees, maar dit lyk nogal of dit nogal dit lekker kan wees. Nou gaan ek eers met asemhaal. Ek het lekker koffie gekry. Dankie vir al die sponsors. Ek sal nou aan die einde van die program die naam noem. Koffie, 'n lekker geselskap by die huis met jou vrou, boek, wat wil jy meer hê? Toe ek in die tronk was, toe professor Jonathan Jansen die vrede, die versoening behandel na die voorval by die universiteit. En ek hou daarvan dat hy regtig heelpad oopkop begin dink het hoe om dit te benader. Gewoonlik as ek gekontak word, is dit na 'n rasse voorval. Niemand kontak my voor die tyd nie, maar ek weet dat professor Jansen tans in Stellenbosch 'n rassistiese program het. En toe het ek sy boek gelees wat hy, ek net kyk of hy dit sê, hy het 'n boek wat hy oor sy ma skryf en dit is iets soos, ek kan nie onthou nie, maar hy dra dit aan sy ma op wat hy lesse by haar geleer het. Dan het hy daai briewe vir sy kinders en dan het hy hierdie boek. Nou hierdie boek is stukkies wat hy geskryf het oor die jare wat nou in die media was. En sy ma het hom geleer dat hy moet kies of moet raak sien wanneer is iets 'n bokdrolletjie en wanneer is iets 'n rosyntjie. So dis baie goed. Maar hierdie tipe boeke, ek dink as jy met alles saamstem, moet jy weer gaan kyk waar jy in jou lewe is. Ek dink dit is moontlik dat ons almal oor alles kan saamstem. En as jy is, as jy gelukkig. Maar die rede hoekom ek hierdie boek opgebring het van hom is ek het onlangs Bettina skryf vir Lit net en al oor die 10 jaar en uit moes sy 50 goedjies kies. En wat se 50 kies jy? Natuurlik gaan jy jou eerste een kies want hy's altyd spesiaal. Maar sy skryf daarso 'n ware demokrasie kan net floreer as mense gestel word aan menings teenstrydig met hulle eie. En ek stem saam met haar. Ons moet kan verskil en ons moet met mekaar kan praat. En dis as ek net boeke deel waarmee ek saamstem. Hoe groei ek? En wat baie belangrik is, hier op die einde dan sê sy, want dit was my interessant, hoe stel jy so bundel saam? Maar sy noem dat sy in sekere gevalle ook haar gedagtes bietjie opgehelder het. Sy gebruik 'n mooi woord, gekristalliseer het. En hierdie boek gaan jou regtig uitdaag op sekere vlakke om jou horisonne te verbreek. En omdat ek, daar's baie stories, sy raak aan alles aan, sit nie sommer die mooiste op in sy goedjies, maar ek wil hierdie boek reg, hy word uitgegee deur Protea. Jonathan se boek is nou uit. Ek net gou kyk wanneer is hy uitgegee? 2011. So hy's baie oud. So hierdie een is 'n nuwe publikasie. Maar terwyl ek jou nou kry dat jy 'n bietjie goed bevraagteken, wil ek jou vat na Koos Kombuis se boek deur die tonnel van twyfel. En julle gaan sien ek's nog besig om te lees want ek skryf 'n resensie oor die boek, maar Koos het ek nooit gedink is op die diep vlak waar hy is nie. Weet ek het van sy vorige boeke gelees, maar met hierdie een daag hy ons uit. Maar hierso is dit 'n stuk waar hy eintlik grap gewys sê hy spandeer meer tyd aan die buitekant van die kerk as aan die voorkant van die kerk. Ek net gou vir julle sy pragtige kunswerk. Dit 'n vriend het vir hom so gesê, want hy teken al die kerk, hy teken die kerk. Maar Koos praat op 'n vlak eerlik oor sy geloof waar ek nie altyd is.
Ek hou nie daarvan as iemand met my en my geloof verskil nie, want ek is nie seker of ek glo wat ek glo nie. Is my makliker om op Facebook iets te skryf teenstrydig en ek vir algemeen nou die my dalk jy gaan na iets op Facebook val jy uit wat jy verskil. Ons hoef net te kyk na die onlangse gebeurtenis in Parys. Hoeveel Christene het opgespring en iets gesê. En jy mag, maar gaan daag jou geloof uit om boeke te lees wat met jou verskil. Glo jy wat jy glo omdat jy dit glo? Of glo jy dit omdat jy 'n papegaai geword het wat sê wat jy glo? Kan jy in 'n argument met iemand jou punt staaf? Of kan jy net die een vers quote wat jy het en die ou 10 ander en jy staan stil op jou eer? En as jy nie van dit hou nie, dan blok jy hom. Dis mos wat ons doen, ons blok hom. En daarvoor beveel ek Koos Kombuis se boek aan. Hy word uitgegee deur Naledi, maar die boek was op die kortlys gewees van die Andrew Murray prys. Ek het so gehoop Koos wen. Natuurlik Jaco Strydom was ook daar en ek wou gehad het Jaco moes wen want hy is 'n vriend van my. Maar die rede hoekom ek wou gehad het Koos Kombuis moet wen, as Koos Kombuis kan wen, die ander Marie prys moet 'n boek waar hy sê hy twyfel met sy geloof, dan kan al die Christene 'n bietjie wakker word wat twyfel en sê ons mag twyfel. Want dis in twyfeling wat jy begin self ondersoek doen. As my kar tans my probleme gee, my bakkie my Isuzu, dan Google ek. Ek Google sodat ek kan sien of ek dit nie dalk kan self fix nie. En hierdie boeke dwing jou om bietjie te Google. Hierdie boeke dwing jou om tyd in die Bybel te spandeer. Hierdie boeke dwing jou om 'n gesprek met jou vrou te hê. My vrou lees verskriklike diep godsdienstboeke en in haar godsdienstboeke bestudeer sy altyd feite. En dit is wat hierdie tipe boeke lekker maak. Maar saam met hierdie boek, want ek moet jou uitdaag, ek moet jou met een van hierdie boeke vandag opset het. Wil ek vir jou 'n boek gee wat baie mense nie van gehou nie en ek het die oorspronklike ene kopie wat ek tans weggeberg het is by John Oosthuizen geleen en toe ek op Facebook iets geskryf en toe na Lady vir my hierdie boek gestuur. Eerstens Johan Kutsie, baie dankie dat jy die boek vir my gestuur het. Tweedens wou ek die boek baie graag lees en ek stem saam. God se oë is blou en as jy wil weet waaroor dit is, moet jy dit gaan lees. Maar Abel Pienaar het die vermoë om deur klomp klein storieetjies, 'n paar bladsye, amper so dik soos hierdie boeke, jou oor sekere goed te laat dink. Jy hoef nie oor alles saam te stem nie. Inteendeel, jy mag nie met alles saamstem nie. Want as jy met alles saamstem, dan papegaai jy weer agterna. Eers moet iets wees waarmee jy verskil. Met hierdie vier boeke wil ek jou vanoggend net uitdaag en ek wil net sê Abel was 'n NG dominee gewees. En daar's 'n kinkel in en ek wil hê jy moet gaan soek wat is die kinkel. Maar dit het hom gemaak om anders te na geloof te kyk. En ek wil nie hê wat ek vanoggend wil doen, wat ook al jy glo en ek praat nie godsdienst, ek praat glo in alle oppervlakke. Dat jy dink ek probeer jou wegvat. Ek wil jou kry op 'n punt waar jy dinge begin vraagteken. Wat jy nie onthou nie is ek was deel van die Israel visie en ek praat min oor hulle want dit is maar net 'n dwaalleerling. Maar jy sien die tyd wat jy daar is, glo jy alles. En daar's net een manier wat jy uit die Israel visie uitkom. En dit is wanneer jy jou geloof begin bevraagteken. Want die punte wat hulle jou gee wat waar is, hak jou. En nou het jy ander waarhede nodig om jou weg te gaan. En van die goed wat ons glo is nie altyd reg nie. En die rede hoekom ek dit sê, ons almal glo so uitlopend. Maar wat jy glo is vir jou reg. As jy in die Bybel is, dan sê God, elkeen mag aanbid in die naam van sy eie God, maar ek, en dit is Josua, gaan God aanbid. So wat ek vir jou probeer sê, wat jy glo, is vir jou reg. Maar, as jy nie my punt lees nie, as jy nie Bentina se punt lees nie, as jy nie Abel se lees nie, as jy nie Koos se nie, dink jy net joune is reg. En dan kruisig jy my, omdat ek met jou verskil. En ek mag met jou verskil. So, vier boeke, gaan daag jou uit, om wat jy glo, nie net geloof nie, ook politiek, ook seksualiteit, enige iets te bevraagteken. Bentina Wyngaard, uitgegee deur Protea, Koos Kombuis, deur die tonnel van twyfel, en God se oë is blou, 'n kop en 'n hartreis, deur Dr. Abel Pienaar. Dankie Naledi, Protea en Naledi. En baie dankie vir die sponsorship, ek drink 'n lekker koffietjie hier. Baie dankie vir Urbanlands vir die lekker koffie, die lekker atmosfeer. Hulle het spesiaal die vuurtjie hier aangeblaas, een van die tegniese mense. En dan
Oryx Projects vir die sponsor van die program. As jy graag wil deel word van 'n sponsorship, kontak my en ek sal jou in verbinding sit met die regte mense by In en Om oral. Nee, kyk, dit is In en Om Weskus, In en Om Platteland, In en Om Suid-Afrika. En kom ek leer julle gou iets. Soms wil jy deel wees eerste. Jy wil tog nie hê almal is op dit en jy vra wat gaan aan nie. Hoekom is ek nog nie daar nie? Nou vandag is dit waar ek jou nou 'n tip gee. Bel my, WhatsApp my, dan sit ek jou in en dan kan jy vir die mense sê, kyk was ek. Geniet jou naam.